Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons sê vir baie dankie dat ons kan saamkom, die woord open en so 'n bietjie studeer rondom die derde engel van Openbaring 14. Ons bid dat U vir ons verstande sal verlig, sodat ons verstaan wat U woord sal sê. Kom vertoef hier by ons. Ons bid vir Cedric hulle en vir Bromildale wat op die pad is, en ons vra Vader dat U vir hulle reisgenade sal gun, dat hulle veilig by hulle bestemming sal aankom, maar ook vir elke ander padgebruiker wat op die pad is, dat U hulle sal beskerm, met hulle sal wees, en hulle veilig by hulle bestemmings bring. Seën ons hierdie dag saam, is ons pleit gebed in Jesus naam. Amen. So kom ons gesels bietjie, dis 'n oop gesprek, ons studeer saam, né? Openbaring 14, vanaf vers 9, en 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê, as iemand die dier in sy beeld aanbid, en 'n merk op sy voorhoof en op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beker van sy toorn, en hy sal gepynig word met vuur en swaal voor die heilige engele en voor die lam. En die rook van hulle pyniging gaan op tot in alle ewigheid, en hulle dag en nag geen rus nie. Hulle wat die dier en sy beeld aanbid, en elkeen wat die merk van sy naam ontvang. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. Right, so kom ons gesels bietjie. As iemand die dier en sy beeld aanbid, so die dier is wie? Wat hiervan gepraat word? Die dier, wat hiervan gepraat, as iemand die dier en sy beeld, so daar is 'n dier waarvoor 'n beeld gemaak is. So watter dier word daar 'n beeld voorgemaak? Vir watter dier word daar 'n beeld voorgemaak? Ek verstaan as jy vir my sê, Satan, dis heeltemal reg, daar is 'n moontlikheid, maar hierdie dier werk nooit as hy self nie. Hy werk altyd deur 'n agent. So wie is die dier waarvan gepraat word? Die dier wat uit die see het opgestaan, Openbaring 13, die eerste dier van Openbaring 13, met ander woorde, waarvan gepraat word hierso, en ek het 'n dier uit die see sien opkom met 7 koppe, 10 horings, en op sy horings 10 krone, en op sy koppe 'n naam van godslastering. En ek het die dier wat ek gesien het, was soos 'n luiperd, en sy pote soos die van 'n beer, en sy bek soos die bek van 'n leeu, en die draak het hom sy krag gegee, en sy troon en groot mag. So met ander woorde, ons praat hiervan is okay, so maar wie is die laaste dier? Rome. So het ons praat hier van Rome. Met ander woorde, die komponente, is 100% reg, die komponente, met ander woorde, wat in hierdie dier is, daar's 'n komponent van al die vorige koninkryke in hierdie dier. So nou as ons gaan kyk, baie keer is wat is daai komponente wat in hierdie dier verteenwoordig is. So met ander woorde, hy het die bek van 'n leeu, hy het die lyf van 'n luiperd, hy het die pote van 'n beer, en hy het die wat van die eystertande? Eystertande, nee. Dis eystertande. Was soos 'n luiperd, sy pote soos die van 'n beer, sy bek soos die bek van 'n leeu, en die draak het hom sy krag gegee. Hy self was die eysterkomponent gewees. Okay, so met ander woorde, die dier waarvan hier gepraat word, met ander woorde, die komponente van die vorige koninkryke is teenwoordig daar. So wat van die vorige koninkryke, wat se komponente is teenwoordig? Die draak gee hom sy mag. Hy praat van die draak, maar dit kan die dier kan ook, ek kan okay. So met ander
met ander woorde is daar as die komponente van die ander koninkryk, ander 3 koninkryke is teenwoordig in hierdie dier. So wat is daai komponente wat teenwoordig is? Met ander woorde is, die luiperd is wie? Is Griekeland. So wat 'n komponent van Griekeland is dan teenwoordig in hierdie dier. Hey? Ja, in watter mate? Die Grieke was lief vir wat gewees? Die Grieke, ons kry Griekse mitologie. Griekse filosofie. Hè? Filosofie, met ander woorde, filosofie is die komponent van die Grieke wat in hierdie dier, en dis die grootste deel van die dier, is sy lyf, met ander woorde, sy lyf was die luiperd gewees, was Grieks gewees, Griekse filosofie. So watter komponent van Medo-Persië is betrokke in hierdie dier. Dis nie was nie, hy is betrokke in hierdie dier. So watter komponent van Medo-Persië is betrokke in hierdie dier? Hulle al, net om iets buitelands, ek sê nie dit so nie, maar hulle het allemaal met die Trinitarian leefstelling gekom, wat van Babylon af kom, die enigste God uit Babylon aanbid is, die enigste God is die Trinity God, die 4 persone is daar. Dit het in Belgium afgekom. 100%, dis 100%, maar daar was as 'n spesifieke komponent van die Medo-Persiërs, van Medo-Persië, wat deel is, behalwe nou die Trinity, wat deur al 3 van hulle gekom het na Rome toe, maar daar is 'n spesifieke komponent van Medo-Persië. Vir wie Medo-Persië aanbid? Vir Vishnu. So met ander woorde, die visgod. Die visgod, met ander woorde is, Ja, the mitre. ja, so daai komponente van Medo-Persië wat jy in Rome vind. En watter komponent van Babylonië? Van Medes en Perse. Wat nie verander kon word nie. Ja, baie dankie vir daai ene. So, en dan is daar die derde, met ander woorde die derde koninkryk Babylonië, so watter komponent het hulle geërf? Want onthou, ons praat hier van 'n godsdienstige stelsel. Nee? Ons praat van 'n godsdienstige, watter gedeelte van Babel se godsdienststelsel het hulle geërf? Babel het onder andere bekend gestaan vir, hulle doen dit hulle manier. Ja, vervangingsteologie. As 'n spesifieke komponent van die Babyloniese aanbiddingsstelsel wat deur Rome aanvaar is. Ja, is 100%, die hele stelsel is sonaanbidding. Met ander woorde, deur die hele ding van Babylon tot by Griekeland is sonaanbidding. Maar hulle hiërargie, die Rooms-Katolieke Kerk se hiërargie kom uit Babel uit. Praat hier van hulle priestersdom. Ja, paus, kardinale, biskoppe, Hulle dit oorgeneem. ja, uit Babel uit. Ek het nie geweet nie, maar dit is baie interessant. Ja. So met ander woorde, hierdie dier, die komponente van hierdie dier, met ander woorde wat ons in Openbaring 13 kry, is verteenwoordig in al die koninkryke. En dis hoekom is, as jy gaan soek na die godsdienstige, wat is die godsdienstige komponente wat hulle oorgeneem het, dan is dit die feit dat hulle die son aanbid het, is deur al 3 die koninkryke na Rome toe gebring. So dit is waar die ding vandaan kom. So nou die dier, met ander woorde, waarvan gepraat word dan in Openbaring 14, is die eerste dier van Openbaring 13. Dis Openbaring 13. So die beeld van die dier word opgerig deur wie? Wie rig die beeld op? Protestant Amerika. Protestantisme en republikeinisme, né? So protestantisme het die staat nodig om hulle te help in die oprig van die beeld. So hulle kan dit nie op hulle eie doen nie, net soos wat Rome nie op sy eie in die 1260 jaar wat hy regeer het alleen kon regeer nie. So vir wie het hy gebruik? Vir wie die Rooms-Katolieke Kerk gedurende die donker middeleeue gebruik om sy dekrete en sy leerstellings af te dwing op die bevolking. Die koning.
Die konings, met ander woorde, hy het die staat nodig om sy dekrete ten uitvoer te bring. Maar Rome het sy mag verloor in 1798, nee? Is wat hy in Februarie 1925 teruggekry is, 25, nee? Is, as ek dit nou reg kan onthou, 23, kan nie die datum, 23 Februarie, is wat die verdrag geteken is, as ek dit nou reg kan onthou. Ek kan gaan kyk. Die 538. Hy? 538. Nee, ek praat van toe hy sy 23 of 25 toe die paus weer in sy staat terugherstel na afwesigheid van amper 30 jaar. Ekskuus, ek soek net vinnig. Dis Daniel, nee, Daniel. Ek sal dit in Daniel kry. Dat is nou weer daai gedeelte wat jy soek en dan kry jy dit nie as jy dit ewe skielik nodig het nie. Maar dit was in 1925 in Februarie maand gewees wat die verdrag geteken is tussen Kaspari, die paustelike afvaardiging, en Mussolini, wat die paus sy state teruggekry het, wat van hom weggeneem is in 1798. Maar die feit van die saak is, die paus het nie mag sonder protestantisme, gevalle protestantisme nie. So die beeld wat opgerig word vir die dier, is met ander woorde gevalle protestantisme, wat voldoen aan die dier se leerstellinge. Verstaan, so gevalle protestantisme, sondagheiliging, Trinity aanbidding, kinderdoop, het al hierdie leerstelling van die Rooms-Katholieke Kerk, wat saam met protestantisme gekom het, en protestantisme of hervormer, wat ophou hervorm het, en wat gestop het met dit. So, dis maar waar die ding vandaan kom. So die derde engel, as iemand die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God wat ongemeng ingeskink is. So watter gedeelte, so wat is die merk op die voorhoof en op die hand? Nee, sê vir ons. Altyd ons geleer dat voorhoof dui op gedagtes, jou frontal lobe, met ander iets wat jy weet en 'n besluit wat jy kognitief maak. Jy is nie uninformed nie, jy word nie aan jou neus gelei nie, jy weet wat jy doen. Maar hand wys op handelinge, dis dinge wat mense doen uit gewoonte, uit nooit iets geweet nie, ons doen dit nog altyd, soos byvoorbeeld baie Trinitariërs, wat nie eens dit besef nie, want dis nie kognitief besluit, my oupa doen dit, my ma doen dit, ons almal doen nog altyd so ons doen dit ook. Dan het jy 'n merk op jou hand, dis iets wat jy doen, maar jy het nie self kognitief daaroor besluit nie. Die merk op jou voorkop is hulle wat weet wat hulle doen en selfs weet as dit verkeerd is en bly aangaan daarmee. Ja, hulle dra 'n hoër straf gewoonlik. Ek wil net byvoeg, is presies reg die gedagte. En dan is dit die hand is mos die aksie by, because why, wanneer jy die merk van die dier het, is dit mos no buying, no selling. Nou die hand is mos buying en selling. So die aksies is mos by die hand, en die gedagte is mos nou aanbidding. Jy besluit mos nou met jou denke vir wie jy op die einde van die dag gaan aanbid. Want die merk van die dier gaan op die einde van die dag aanbidding wees vir wie jy aanbid. Ja. Okay, so dan op die einde van die dag is met ander woorde te maak met aanbidding, so wat is dan die merk van die dier? Hier is ook wat ons lees in Openbaring 17 vers 5. Sê spesifiek alles in John wat ons gesê het gaan oor aanbidding. En op haar voorhoof was 'n naam geskrywe, verborgenheid, of dan 'n mystery. Die groot Babylon, die moeder van hoere en van die gruwels in die aarde. So dis hierdie mystery, the
Babylonian history, die mystery of Babylon, is op die voorkop geskryf. So ons weet beslis, die Bybel sê dis wat is daarvan. Okay. So dis wat op die voorkop geskryf is. So maar wat is die teken dan? Dis 'n naam wat daar geskryf is. Okay, maar so die naam is verborgenheid. Ja, Dit is verborgenheid. verborgenheid en die verborgenheid wat die Babylonians aanbid of mystery. Ons weet in the unity, ons lees dit in Jesaja, the two Babylons. Two Babylons. Ja. In the unity of that one God of the Babylonians, there were three persons, that doctrine of Trinity. In die katholieke SDA almal praat van the mystery of the Trinity. En die kerk sê vir jou, as jy nie die mystery aanbid nie, dan moet jy uit. Dan sê jy maar, vertel vir my van die mystery, wat is die mystery? Dan sê jy, hulle weet nie, dis 'n mystery, maar jy moet dit volg, anders gaan jy uit die kerk uitgooi. Maar hoe kan ek iets volg wat 'n mystery is? Jy weet nie wat dit is nie, maar ek moet die ding volg, en as ek die ding volg nie, wat 'n mystery is, dan gaan jy die kerk uitgooi. Maar so, hulle vind 'n bietjie meer sins as wat die Here verduidelik. Hulle sal nie dit vir jou so redelik stel nie. Hulle sal net vir jou sê, God is so verhewe bo ons, en hulle sal teks dit aanhaal daaruit, dat ons kan dit glad nie verstaan nie. Ons moenie probeer dink of ons kan God verstaan nie. Dit is nie vir ons openbaar nie. Dit is 'n mystery. Dis waar die woord vandaan kom. Nee. Dis hoe hulle dit aan ons verkoop, en dis hoe hulle ons kry om te sak en dan maar liewer die beeld te aanbid. Ek dink as ons voordat ons die merk van die dier identifiseer, moet ons God se merk identifiseer. So Esegiel 20 vers 12 sê, daarby het ek ook die Sabbat aan julle gegee om 'n teken. En dan vers 20 sê dieselfde, ek en heilig my Sabbat en hulle sal 'n teken wees. So die Sabbat is God se seël, God se merk. So obviously, as die antichrist of die merk van die dier gaan dit ook dis mos 'n kopie van dan die Sabbat. So obviously dit gaan ook 'n dag wees. So in teenstelling met die Sabbat gaan op die einde van die dag Sondag aanbidding gaan dan die merk van die dier wees. Okay, so op die einde van die dag is dit 'n karaktereienskap. Gaan dit oor 'n karaktereienskap is, want naam verteenwoordig karakter. Naam verteenwoordig karakter. So op die einde van die dag gaan dit oor 'n karaktereienskap. Is watter karaktereienskap word deur my gedra? Dra ek die karaktereienskap van die dier of dra ek die karaktereienskap van God? Want ek meen karaktereienskap outomaties gaan jy voldoen, want hier is hulle wat die gebooie van God bewaar en die geloof van Jesus hou. So op die einde van die dag is dit daai skeiding, is die karaktereienskap is, wat is die karaktereienskap van die dier? Vervolging. Dis die karaktereienskap. Dis vervolging. En ek meen enige iemand wat vandag vervolg, nie wat vervolg word nie. Enige iemand of enige instansie wat vandag vervolg, voldoen aan die karaktereienskap van die dier. Hè? Sorry, maar as die Adventiste jou nou hoor jy dood. Fine. Ek meen Jy iemand het moet net my gesê the Seventh-day Adventist Church has become a persecuting power in these days. ja. Hy persecute almal of hy vervolg almal wat nie voldoen aan sy 28 leerstellings nie. Word vervolg. So met ander woorde, wat is die karaktereienskap wat geopenbaar word? Die van die dier. Die van die dier. So waar vereenselwig hy hom dan? By die dier. Hy vereenselwig hom definitief nie met die volk van God nie, want die volk se God, hier is hulle wat die gebooie van God bewaar en die geloof van
Jesus hou. So met ander woorde is, daar is die karaktereienskap van God se volk. En God se volk, daar is niks van vervolging onder God se volk nie. Maar kan ek net so vra, hulle wat die gebooie van God hou en die geloof van Jesus hou of het, is daar dan 'n ander geloof wat hierdie ander groepe hou, wat jy kan genoem die geloof van, wat noem hulle dit? Die teenoorgestelde van die beeld, want die groep van God se kenmerk is gebooie en die geloof van Jesus. Die teenoorgestelde groep sal wees miskien gebooie en die geloof van, ek vra net. Okay, so dan moet ons gaan kyk, wat is die geloof van Jesus dan? Wat is die geloof van Jesus? Wat word daardeur gesê? Hier is hulle wat die gebooie van God het, of wat die gebooie van God hou, en wat die geloof, waar is ons nou? Die geloof van Jesus bewaar. Die geloof van Jesus bewaar. So wat is die geloof van Jesus dan? The spirit of prophecy. Spirit of prophecy. My kans? Gee ek ook kans? Ek neem aan dat dit gedeeltelik te doen met ook sy identiteit, dat hy wel die seun van God is. Okay, met ander En woorde nie self is, 'n God is nie. met ander woorde, op die einde van die dag gaan dit dan oor die geloof van Christus, want wat sy geloof moes Christus openbaar in God die Vader terwyl hy op aarde was? Hy moes in sy eie Vader glo as versorger. Die 100%, familie, met ander woorde is Christus sê, bron en soos julle praat van divine pattern, hy moes in die divine pattern deel. hoeveel kon Christus doen toe hy op aarde was? By homself? Niks. So wat sê hy, wie doen die werk? Die Vader wat waar is. God hom gegee het, doen hy dit. Nee. Ons moet reg verstaan. Christus sê, ek kan uit myself uit niks doen nie. Ja, 100%. Dit geld vir ons ook. Ek kan uit myself uit niks doen nie. Christus sê, ek kan uit myself uit niks doen nie. Die werke wat ek doen, die Vader wat waar is, doen dit. Dis nie wat Christus gesê het nie. In my. So die inwonende gees van die Vader in Christus doen die werke. Wie spreek die woorde? Seker. Die woorde wat ek spreek, kom waarvandaan af. Dis die Vader wat spreek in my, so die inwonende gees van die Vader wat dit doen. So die geloof van Christus is die geloof in sy Vader om alles vir hom te doen. Ja. Is ek reg? Om alles vir hom te doen. En dit is 'n hele ander geloof as wat ons op aarde sien. Ja, dis presies die ding. Correct. Maar hier is hulle wat die gebooie van God bewaar en die geloof van die gebooie van God hou en die geloof van Jesus Christus bewaar. Nee, ek weet die Afrikaans sê in, maar dis 'n verkeerde vertaling is En wat saam Johan aanskakel, as God die Vader, hy sê hy stuur die gees van sy seun in ons harte. Dan beteken dit, Romeine sê, hoe gaan hulle hoor as iemand nie preek vir hulle nie? So ons moet dan die evangelie vir hulle neem. Dan sê, ek dink 1 Petrus 4 wat sê 11, wanneer julle woorde spreek, spreek dit soos uit die mond van God uitkom. Wat beteken dis nie Edwin wat spreek, maar Christus wat in hom is, spreek deur hom bys. Exactly. Met ander woorde, wat die Bybel daar vir ons sê, is, daar's 'n groep mense wat God se gebooie bewaar. En daardie groep hou die geloof van, of hulle bewaar die geloof van Jesus. Met ander woorde, hulle dieselfde kwaliteit geloof, as wat Christus op aarde gehad het, wat Christus in sy Vader gehad het. Daardie groep mense het daardie kwaliteit geloof in Christus. Dat Christus vir hulle sal doen wat hulle nie vir hulle self kan doen nie. Wat kan ons vir ons doen? Niks. Kan ek net so vra?
Ons definisie sluit die Jode uit. Sluit die Jode? Uit. Want hulle hou die gebooie, maar Hulle het nie die geloof, van hulle het nie die Jesus. geloof van Christus nie. Dit sluit ook die nuwerwetse 70 Adventiste in, want hulle glo nie meer soos die pioneers Ja. wat Ja. daai geloof gehad het, maar Ja. hulle het dit nie meer nie. Hulle geloof het Dis jou probleem. gemigreer, het verander. Dis jou probleem. Dis jou probleem is die 70 Adventiste kerk is watter kerk in Openbaring? So dis Laodicea. Wat is Laodicea se probleem? Hulle is te vol en te vet en te lui. Hulle is dik geëet en hulle niks nodig nie. Okay, met ander woorde is hulle probleem is selfgeregtigheid. So met ander woorde het hulle enige iets nodig volgens hulle nou. Hulle reken hulle het gearrive. Verstaan? So met ander woorde is dis hoekom jy nie die geloof van Christus by hulle vind nie. Jy kan nie gebooie hou. Nee? Jy kan die gebooie hou op 'n wettiese manier. Wat die verkeerde manier is om dit te hou. Afhanklikheid van God deur sy seun daar. Heeltemal reg. Met ander woorde, op die einde van die dag, hoekom hou ek die gebooie? Hoekom hou ek dit? Vir geregtigheid. Onthaalwe. Hoekom hou ek dit, Edwin? Omdat God het aan ons gegee. Hoekom hou ek dit, Nico? Hey? Hoekom hou ons dit? John? Omdat het vereist is van God. Omdat dit vereist is. Hoekom hou ons dit? Omdat ons hom lief het. Laat my ek sê dit aan omdat ons hom lief het. Ons onderhou nie gebooie omdat ons hom lief het. Omdat ons glo? Omdat ons hom lief het. Omdat ons hom lief het. Keep my commandments. Ons Hoekom weet dit, maar hou ek die gebooie? Nou, hy wil sê, omdat jy hom lief het, ek sou dink in terme van die rede hoekom hy die gebooie gee in die geval sou sê, ek oefen om eendag so te lewe soos wat hy lewe. Maar beslis sê die Bybel vir ons uit liefde. Wil jy hoekom hou ons die gebooie? Ek sit net te kyk hier op Psalm 119 vers 119. Hoekom hou ons die gebooie? Johan? As jy my lief het, hou my gebooie. Ek dink omdat ons die Vader se karakter wil weerspieël. En ons besef hy is 'n opperste wese en ons het hom nodig. Wat is jou motief dan hoekom jy dit hou? Sodat ons jy kan nie iemand lief hê as jy nie ken. Wat is jou motief? Dis om ek wil weet, wat is jou motief hoekom jy dit hou? My kans. Wat sê die teks? Die teks sê, u ruim al die goddelose van die aarde af weg, so skuim, daarom het ek die getuienisse lief. En ek die getuienis lief, maar hy sê nie vir jou hoekom hy lief het. Omdat ek goed lief het. Omdat hy God lief het. Okay, so met ander woorde, op die einde van die dag, enigiets wat ek doen sonder 'n liefdesmotief, nê, is wettiesheid. Dis wettiesheid. Die oomblik wat ek 'n ding doen omdat ek dit moet doen, omdat iemand my beveel het om dit te doen en ek haat dit om dit te doen, nê. Hoeveel kinders het Sabbatmôre opgestaan en hulle ouers het hulle gesê julle moet kerk toe gaan. En hulle het by die kerk gesit met 'n haat omdat hulle daar moet wees. Hulle wil nie daar wees nie. En so word ons groot. Ek weet ek het my kinders so groot gemaak. Daar was 'n stadium, ek kon sien, nee wag net, dit gee my die kans. Daar was 'n stadium in my kinders se lewe gewees wat ek kon sien. Hulle wil nie daar wees nie. Dis want hulle het nie die liefde om daar te wees nie. Verstaan? Want Kan ek gou? Dan kan ons gister se boodskap vat van Cedric waar die ryk jongman ons vra wat moet ek doen om die koninkryk van God in te gaan, om gered te word. Toe sê praat die Here van die tweede 6 gebooie. Dit ken jy alles. So hy het gesê hy doen dit. So obviously in die Here sê vir hom, maar een ding kom jy kort. So dit wil sê hy het die 6 gebooie onderhou, maar hy het die liefde kort gekom. Dis die primêr. Ellen White sê as daai tekort van hom nie aangevul sou word nie, nê. Was hy verlore en hy het nie kans gesien dat daardie tekort aangevul moes word nie.
Hy het weggedraai, met ander woorde, Christus het aan hom 'n versoek gerig. Is gaan verkoop alles wat jy het. Want Christus was in staat om vir hom alles terug te gee, wat hy sou verkoop het, as hy bereid was om dit op te gee vir Christus se ontwil. En Christus gevolg het uit 'n liefdesmotief uit, maar hy was nie bereid gewees om dit te doen nie. Daarom het, met ander woorde, dit wat hy gehou het, van sy jeug af, het hom niks gebaat nie. Want dit was nie gedoen uit liefde nie. En sy geregtigheid. Dan sal hy alles byvoeg. So. Maar dis wat hy van die jongman gevra het. Is, soek eers die koninkryk, kom, gaan verkoop alles wat jy het, dan kom volg jy my, dan kom leer jy van my, want ek is hoe? Ek is sagmoedig en nederig van hart, kom leer van my, nee? Want dan kan ek vir jou alles teruggee, want wat sou hy gekry het dan? Hy sou alles gekry het. Maar hy was nie bereid gewees om hy stap te neem om Christus te vertrou nie. So met ander woorde, dis ons probleem. Dis dieselfde probleem waarmee ons worstel, is om Christus ten volle te vertrou. Met ander woorde is, die geloof van Christus, om die geloof van Christus te bewaar, is om hom in alles te vertrou. Hey? Maak het sin? Ja, 100%. Dis die geloof van Christus. Hy sy Vader in alles vertrou. Ons moet hom in alles vertrou. So daar is 'n groep wees op die einde, daar sal 'n groep op die planeet wees, wat die gebooie van God bewaar, nie omdat hulle dit moet doen nie, maar omdat hulle dit wil doen, uit 'n liefdesmotief uit, omdat hulle God lief het, omdat hulle sy karakter verstaan. Ek dink dis die belangrikste komponent, is om te verstaan wie hy is, en om daarvoor lief te hê, aanbid God, en gee hom heerlikheid. 100%, ek stem nie 100% saam. Jy kan dit nie anders doen nie. Jy kan enige iemand net lief hê wanneer jy daai persoon ken. Ja. Nee. En dis waar die verskil lê. Ek dink Frikkie ook dat as ons weet ons het Christus in ons hart, ons glo, en daai vaste vertroue, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, dit wat ons nie kan sien nie. Maar Spreuke 3 sê vir my iets baie mooi. My seun, vergeet my onderwysing nie, en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie. Bind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart, dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mens. 100%. Met ander woorde is, dit gaan op die einde van die dag, is gehoorsaamheid, maar wat is my motief hoekom ek gehoorsaam is? God het geen, wat is die woord wat ek nou soek, God vind geen genot daaruit, wanneer ons in aanbidding na hom toe kom, en ons kom aan aanbid hom, omdat ons dit moet doen nie, met ander uit 'n wettiese oogpunt nie. God aanvaar 'n liefdesmotief, wanneer ons na hom toe kom, uit liefde uit, omdat ons hom ken, as die liefdevolle Vader wie hy is, dat hy vir ons omgee, en met ander woorde is dis waar op die einde van die dag, die ding lê vir, hier is hulle wat die gebooie van God bewaar, wat die gebooie van God hou, en die geloof van Jesus Christus bewaar, is op die einde van die dag, is die geloof in Christus, is dat ek kan nie vir my doen, ek kan vir my niks doen nie, ek moet Christus toelaat om dit vir my doen, net soos Christus toegelaat het, dat sy Vader alles vir hom doen, want Christus kon vir hom niks doen nie. Hy maak dit word baie duidelik vir ons gemaak, dat Christus was mens gewees, soos ek en u mens was. Die verskil was gewees, is hy sy Vader toegelaat, om in hom te woon. Verstaan? Dit was die verskil gewees. Sy Vader het die werke gedoen, sy Vader het die woorde gespreek. En dis op die einde, waaroor dit gaan. Nee? So, hier, jy is welkom. Maar verduidelik net dan vir ons, baie van ons
my ingesluit, het in onwetendheid in die beweging ingekom en die gebooie gehou uit dwang. Ons het nie van al hierdie goed geweet noodwendig nie. En ons het gedink die reël wat geld is cause I said so. Is daar, ek weet daar is nie liefde in cause I said so nie, maar dit het ons half op ons plek gehou. Ons het ten minste begin met 'n vorm van 'n dissipline, hoewel ons nog nie verstaan het nie. Maar dit kon toe nou, soos hulle sê in Engels, later mature, toe die understanding bygekom het. Maar as die understanding nog nie daar is nie, is dit aanvaarbaar om dan maar nog vir mense te probeer, ek weet nie, hoe moet ek hulle kry, om het te volg, sonder die liefde, hoe kry ek hulle dan, want hulle verstaan nie die liefde nie, hoe kry ek hulle om die gebooie te hou? Dis moeilik, jy kan nie met 'n Trinity identiteit, want 'n Trinity identiteit, omdat hulle gelyk is gebaseer op werking. Jy kan nie met 'n Trinity identiteit van jou God in jou kop, nee. Want onthou, jy moet dan aanvaar dat Jesus 100% staat gemaak het op die eerste God, waarmee hy gelyk is. En dis nie moeilik. En dis hoekom dit gaan oor werke. As goed gelyk is hulle eintlik in oppositie. So jy moet die meeste werk, is die ou wat so jy wil probeer om met werke jou saligheid. Die kompetisie kom op weer. Dis die kompetisie ding in plaas van die familie. En dis ook in die einde van tyd is identiteit van die God wat jy aanbid, gaan bepaal of jy gaan verander. Ja, daar is 'n kardinale stelling wat jy nou daar maak, is dat die identiteit wat jy hou van die God wat jy aanbid, gaan maak dat jy in daai karakter verander. Gaan ontwikkel. Ja. Want jy word soos die God wat jy aanbid. Ja. As jy 'n Trinity ontwikkelbaar raak, hulle is gelyk met mekaar, so die een wat vandag die beste is, gaan die ou wat die meeste werk doen, gaan jy 'n werkende geloof hê. Ja. Ek en môre sit eendag hier so op Woolsley by die laerskool skoolhoof. En hy sê, hy's in die AME kerk, hy's ouderling daar so, en hy maak die stelling, hy sê, dis die predikant preek elke Sondag sy as af. Maar die mense verander nie. Dis ek voel, maar wat preek hulle? Wat preek hy vir hulle? Preek hy van hierdie God wat kom om hulle te straf? Wat kyk wanneer hulle gaan verkeerd trap en hy gaan hulle straf? Hoekom moet hulle dan verander? Want dis in elk geval hoe hulle met mekaar oor die weg kom. Hoekom moet hulle verander? Want dis die God wat hulle behou. Met ander woorde is, as iemand teenoor my verkeerd trap, wat gaan ek doen met die persoon wat teenoor my verkeerd doen? Ja, maar sien, ek meen, dis die beeld van die God wat hulle hou, want dis wat hy gaan doen. As ek verkeerd trap, gaan God my straf. So, met ander woorde, iemand wat teenoor my verkeerd trap, wat gaan ek met hom doen? Ek gaan hom straf, want dis die beeld wat ek hou. Is daai vervolging maar? Die gevolging, ja. Verstaan, so nou, dis die probleem, is watter beeld het ek van God? Want dis in daai beeld wat ek verander. Johan is 100% reg wat dit betref. Met ander woorde, as jy hierdie oppositie is, en dis hoekom kompetisie nie in die Bybel voorkom nie. Daar is nie sport in die Bybel nie. Nee, daar is sport in die Bybel. Waar? Gaan lees bietjie, so hulle op die kalm gedans het. Daai is sport. Dan kyk in julle Bybel, kan jy nie. Daai was die eerste sportbijeenkoms wat gehou is om die kalm. Dan kyk hier reg gaan lees het. Okay, nee. Dit klink goed. Hy play sport. Wow, hulle het gespeel, dis reg, ja. En wat was die uiteinde? Wat was die uiteinde daarvan? 3000 is dood. As gevolg daarvan. So, dis ook 'n kompetisie, mense vra vir my, kyk jy sport? Ek sê nee. Hoekom moet ek sport kyk? Maar daar was 'n dilemma waar 'n groot wêreldbeker was, sê nou maar
help te wen. Maar die ander span was ook 'n Christelike span gewees. en hulle het ook toe begin sing. En toe vra hulle, wat moet God doen? Wie moet wen? Dis 'n sokker game. Maar hulle sing naderhand, hulle wil so graag wen. Die kompetisie drang is so groot dat hulle bereid is om God nou Die ding, sien die probleem wat ons het. Hè? Wat doen kompetisie? Wat doen kompetisie aan ons? Hè? Ja, nee. Is 'n aanbidding, is 'n aanbiddingsvorm. So met ander woorde dis die kwessie wat op die einde van die dag gaan wees, is ons verstaanbaarheid van die God wat ons aanbid, ons kennis van hom, hè? En die geloof wat ons in hom gaan hê. Dis so, die geloof wat ons in hom gaan hê, gaan ons die geloof hê wat Christus geopenbaar het in sy Vader. Want dis die geloof wat ons moet hê op die einde van die dag. Nie noodwendig Daniël 2, ja nie Daniël 2 nie, maar Daniël 3 se beeld. Daniël 3 se beeld, ja. Daai goue beeld wat alles goud was. Yes. En hy vra vir hulle moet voor hom buig. Op die einde van die dag is met ander woorde alle volke, tale en nasies het voor daai beeld gebuig. Wanneer die musiek speel. Ja. So hier gaan jy dieselfde hê. Dis tipe teenoor antitipe, met ander woorde is alle volke, stamme, tale en nasies gaan val vir die beeld wat opgerig is vir die dier. So sal ons die beeld erken. Is daar eienskappe waarvoor ons moet kyk? Ons weet dit met musiek te doen. Met ander woorde, ons moet die dier gaan studeer en kyk wat is sy eienskappe, so wat is die eienskappe van die dier, om te identifiseer hoe gaan die beeld lyk. Hoe lyk die dier? Ja, maar uit Daniël weet ons al, hy's goud regdeur. Hierdie een het nie goud nie. Verstaan? Hy het die kop van 'n leeu, hy het die lyf van 'n luiperd, hy het die pote van 'n beer, en natuurlik die ysterkomponent van Rome wat outomaties daarbey sal wees, maar ek meen is op die einde van die dag met ander woorde, daar's nie goud daar nie. Want goud staan vir geregtigheid. Geloof. Jy weet, so op die einde van die dag is met ander woorde, daar's nie 'n goue komponent daar nie. Hierdie is heeltemal 'n aardse ding, maar ek nog steeds die dier gaan bestudeer. So die eerste ding is van die dier is 'n vervolgende mag. Ek moet gaan kyk wat 'n komponente in hierdie dier, wat komponente wat ek in die beeld gaan vind. Vervolging, die God van Rome. Ek wil dit nie moeilik maak nie. Ek het net nog altyd moeilik verstaan. Ek wil net weet, want Nebukadneser het nie vir hulle gevra val voor my aanbid vir die beeld. Hy het 'n beeld daar gestel en hulle daarna toe. Maar dis hoekom die aanbidding is nie die dier nie, die beeld is die aanbidding. Ja. Die image is die aanbidding. Want die dier kry sy mag deur die aanbidding van die beeld. Ja. Die dier self se mag is van hom ontneem in 1798. Is sy mag ontneem. Die dier het geen mag oor my nie. Maar wat se mag het die dier oor my? Eers wanneer hy kom volg het hy 1/10 mag, maar die beeld gaan mag hê oor wie? Oor almal, want ek meen dit gaan wetgewing wees op die einde van die dag wat jou gaan dwing om in 'n sekere rigting te aanbid. So met ander woorde, daai gee mag aan die dier. En kyk eers toe die krie uitkom by Nebukadneser, die krie dat almal moet sak en bid en dan bid. So gaan hier aan die einde van die krie uitkom. Church and state gaan by mekaar kom om 'n image te bou, and the image is going to be the Sunday law, and when the Sunday law comes out,
then we know, because die vyand is mos die copycat, die antichrist die copycat, die antichrist het net, hy doen alles wat Christus gedoen het en hy vervals dit. So wanneer God se dag, die Sabbat is, gaan sy dag wat hy gekopie het, gaan dan die Sondag wees en dan gaan 'n Sunday law uitkom wat vir ons sê, wanneer die Sunday law uitkom, that's the decree. Soos die wetgewing. Die wetgewing, the decree, the Sunday law. Dit moet Want wat interessant is, waar wat jy daar sê, want wat interessant is Rooms-Katholieke aanbidding, is heiligdom aanbidding wat verdraai is. Dis die heiligdom wat gevat is en verdraai is. 6 waarhede, 1 leuen. Hulle verkoop dit ja, as 'n pakket aan jou. So op die einde van die dag is die beeld, die aanbidding van die beeld gee die dier sy mag. Dis wat dit is. Die aanbidding van die beeld op die plein van Deura het aan Nebukadneser sy mag gegee. Yes. Ja, so Kreet het gekom vir iemand, doen jy dit aan die beeld? Presies as jy nou sê, die mag kom hom toe, want jy het gehoorsaam wat hy sê jy moet doen. Dis reg. Ja. So met ander woorde, hier kom ons terug na die denke toe. Al dink jy in 'n ander rigting, doen jy as gevolg van vrees. Met ander woorde is, jy word gedwing as gevolg van 'n vreesmotief om die beeld te aanbid. Om te val. Met ander woorde, en dis waar kom die handeling outomaties in, as gevolg van hoe jou denke, al dink jy, weet jy wat, ek is verkeerd om dit te doen. Want obviously, wat 'n koning van Israel, van Juda, was op daai plein van Deura gewees. En hy moes geweet het dat die aanbidding van die beeld, wie was dit gewees? Sedekia was 'n gevange daar gewees. Hy was net so gevange gewees soos wat Daniel en sy 3 vriende daar was. Maar So Sedekia, die hele storie, die hele beeld het nie eers van Nebukadneser af gekom nie. Dit alles was 'n stryk wat hulle gestel het vir die regverdige Daniel. nee, maar Daniel was nie daar nie. Nee, ons praat nou nie van die Daniel in die leeukuil, die bidstorie nie. Die Daniel was nie daar nie. Maar almal moes neerval voor die beeld. Dit is die vriende, ja. Ja, As hulle nie, die wat hy gaan neerbuig nie, het hy nou natuurlik die 3 manne gevat en in die vuur oongegooi. Maar daar was die 4de persoon ook. Daniel was sy Sy 3 vriende. Maar hulle het nog steeds die regverdiges voorgestel. En ek meen daar het mos hierdie ander na die koning toe gegaan en sê maak so en so. Nee, mag nie my kans, dat ek net klaar sê. Daar was Sedekia gewees. Sedekia het geweet, alhoewel hy blind was, hy kon nie sien nie, maar het hy geweet, beelde aanbidding, is wat? Afgoderry. Dis afgoderry. Met ander woorde, hy was op die plein van Deura gewees, want almal was daar verteenwoordig gewees. Al die landsvoogde, al die konings, en hy was nie die enigste een wat daar was, wat deur Nebukadneser gevange geneem is. Hy praat nou van konings. Hulle was op die plein van Deura gewees, en hy het neergeval en aanbid. Maak nie saak wat hy geweet het nie. Die feit van die saak is, met ander woorde, hy was bang vir die vuuroond. 'n vreesmotief was geskep gewees. Daarbij, want jy net het dit ook genoem. Jy het gepraat hulle vrees. Vrees, En ja. daarom, en nou sê jy is bang vir die vuuroond. En ek wou net al gesê, maar ja, wie is jou God? Wie is jou God? Vrees jy jou God as jy bang vir hom? Ja. Is dit hoekom jy gaan aanbid? Ja, sluit presies aan by Ja. ons. Ons kom terug na die liefdesmotief toe. Die 3 vriende het gesê nee. Ek meen, ons ken ons God. Iwer, as hy ons nie red uit die vuur uit nie, dis fyn. Eendag gaan ons opstaan. Dis okay. Dis okay. Ons aardse lewe is verby, maar dit beteken nie my ewige lewe is verby nie. En dis wat die verskil is.
Ten spyte daarvan, dit gaan nog steeds nie. Jy kan dit in die vuuroond gooi, ten spyte daarvan. Die vuuroond lyk my was warm genoeg geweest, net die feit dat hulle ingegooi sou in elk geval onmiddellik dood gewees het, want die ouens wat hulle ingegooi het dood neergeval van die hitte. So is op die einde van die dag gaan dit oor het ek 'n kennis van die God wat ek aanbid en dat hy my kan red uit enige situasie waarin ek my verkeer. Ek preek nou eintlik vir myself. Dis ook maar 'n goeie ding. Reg, 100%. Die karakter is 'n belangrike rol in die karakter van die Vader. Ja. Dis wat van kardinale belang is. Dis hoekom Christus, die geloof wat Christus in sy Vader gehad het, sy Vader se karakter verstaan. Hy het presies geweet wie sy Vader was. En waar het hy dit geleer? Waar het hy dit geleer? Sy Vader se borstel het elke Sabbat, elke oomblik. Waar het hy dit geleer? Hy? Waar het hy dit geleer? Uit die woord uit. Hy het net die gehad. Dis waar hy dit geleer het. Het geen voordeel bo ons gehad nie. Inteendeel, ons het 'n groot voordeel bo hom. Ons het die Nuwe Testament ook. Christus het net die gehad en dis waar hy dit geleer het. Ek wil hierdie byvoeg. Dat gaan regtig waar baie moeilik wees om nie die dier se beeld te aanvaar nie. Dit gaan baie moeilik wees. Dis hoekom die woord in Openbaring 13 sê, vers 12 sê, hier kom die leidsaamheid van die Heiliges te pas. So which means vir even gelowiges gaan regtig waar dit gaan 'n toets wees. Want dit is no buying, no selling. As jy nie die merk van die dier het nie, no buying, no selling. Nou vir mense wat by skool weet kindertjies het. Hoe gaan dit wees vir 'n gelowige wat 'n babietjie het wat nie melk kan gaan koop nie? En dis hoekom die Bybel vir ons al reeds vooruit is. Hier kom die leidsaamheid te pas van hulle wie die gebooie van God bewaar en die geloof in Christus het. So dit gaan regtig waar baie moeilik wees om nie die beeld te aanvaar, sy die merk te aanvaar en die 666 te aanvaar nie. So ons gaan regtig waar getoets word tot op die uiterste toe en ons gaan regtig waar ons geloof geanker moet wees in Christus om dit nie te aanvaar nie. Ek dink dit was net hierdie manne se uitgangspunt. Hulle het God lief. Hulle gaan nie buig voor 'n valse god nie. Ja. En dit het veroorsaak dat hulle die vuuroond wat beteken, hulle is klaar gereinig. Yes. Die hele ding is die Nebukadneser het geweet Daniël sal nie buig nie. Toe stuur hy maar Daniël op 'n toer. Maar hy het vergeet van die 3 vriende. En die 3 vriende het die dag op die plein van Deura die hele verhaal totaal op sy kop gekeer. Want die beeld was vergete gewees en op die einde van die dag was die God van Sadrag, Mesach en Abednego was die God wat triomfantlik uit die vuur uitgetree het. Ja. Maar vir die daai Maria wat Jesus se voete gewas het, wat een van die binnekring ontstel het en hy daarna opgestaan en hy Jesus gaan verraai. Daai gaan presies weer, daar gaan 'n vrou wees wat gesien is deur die wêreld as 'n prostituut, wat 'n kerk is, wat gaan opstaan en die God se glorie openbaar. En dan gaan die binnekring en die vriende, dit gaan die eindtyd tree. So dit gaan weer gebeur. Ja, is reg. 100%. Is ons daai mense is aan die karakter vertrou ons so op die Vader om so 'n situasie reg te hanteer. reg. Ja, nee, ek praat met almal van ons, 100%. Is ons daardie volk. Paulus sê
bloedige sweet vir die evangelie. Reg. 100%. Ek stem. So. Vers 13 sê, en ek het 'n stem uit die hemel aan my hoor sê, skryf, salig is van nou af die dode wat in die Here sterwe. Ja, die Gees, sê die Gees, sodat hulle kan rus van hulle arbeid en hulle werke volg met hulle. En kort na hierdie, die volgende is met ander woorde die wederkoms van Christus, die graanoes en die wynoes. So is na die verkondiging van die derde engel se boodskap. Pas op. Die ding gaan kom. Die ding gaan kom. En vir baie mense is 'n stryd. Ek meen, is julle weet hoeveel mense het hulle rug gedraai by daai deur wat daar ingekom het en uitgegaan het en nooit weer teruggekom het nie. As gevolg van die stryd is, ek kan nie hierdie ding aanvaar nie. Nou in Wellington het ons al 'n heel party mense wat gekom het vir Bybelstudie, dan hoor hulle die dinge en dan verdwyn hulle omdat dit te veel vra. Nee, 100%, ek verstaan, heeltemal, ja, nee, is heeltemal reg, is so, Ek sê, die groepie, die relevant dele is, daai groepie wat hulle sondes oorwin, ek gaan hulle doen, want ja. hulle die regte sê. Heeltemal reg. En ons kan dit net doen met die geregtigheid van Christus. Ons kan sonde nie oorwin op ons eie, met ons eie krag nie, of in ons eie krag nie. So op die einde van die dag is niks van my nie. Want ek behoort niks te wees nie. Met ander woorde, eie ek dood. Christus leef in my. Dis daar in Paulus se gesindheid. Kan ons dit gou weer terugbring huis toe? Hier is 3 engele wat dit verkondig. Ons verstaan die teorie en dit maak sin. Wie gaan daai werk van daai engel doen? Vir die wêreld. Vir die wêreld? Van nou af. Is dit ons 16, 13 mensies? Ja, ek kan nie sê net, dit is net ons nie. Want as hierdie engel vlieg in die middel van die lug, met ander woorde, dis 'n wêreldwye beweging. Dis 'n beweging wat wêreldwyd gaan om die 3 engele te verkondig, die 3 engel boodskap te verkondig. So is 'n goeie vraag, wie gaan dit doen? Dit is die ouens wat glo dat die Vader dit deur hulle gaan. Ja, is reg, 100%. 100%. Met ander woorde dis 'n groep mense wat alles opgegee het, kan ek amper sê, ter wille van die evangelie en dat toegelaat het dat God hulle karakter verander in sy beeld. Want sien, dit is nie 'n boodskap wat verkondig word, dit is 'n boodskap wat gesien word. Dit is nie 'n boodskap wat verkondig word nie. Die boodskap moet gesien word. Dit is 'n openbaring van sy karakter van liefde. Nee, dit help my nie ek kom vertel jou van sy karakter van liefde nie. Ek moet sy karakter van liefde aan jou openbaar. Hoe? Deur my gesindheid, deur hoe ek leef. Die demonstrasie, Die demonstrasie. soos Romeine 5:8, hy het sy liefde aan ons gedemonstreer op die kruis. Ja. Ek sê altyd, dit help nie ek vertel iemand ek is lief vir hom nie. Dit help nie. Wat help dit my? Ek vertel my vrou elke dag ek is lief vir haar, maar my optrede wys die ander kant. Ek sê, kyk hierso, God het ons gewys. Hy het ons gewys hoe lief hy ons. Openbaring, Johannes 3 vers 16 sê vir ons wat? So lief het God die wêreld gehad dat hy wat gedoen het. So hy het iets gegee. Met ander woorde, liefde is nie iets wat ek sê nie, liefde is iets wat ek doen. Dis dieselfde, is 'n openbaring van. Christ Object Lessons sê vir ons, dis 'n openbaring van
Dis reg. Wat is liefde? Met ander woorde, dis 'n alles opofferende liefde. Dis nie baie mense, daar's 'n beweging vandag wat sê ons moet terugkeer na Philadelphia toe. Na Philadelphia toe. Nee? Jy weet daarvan. Philadelphia, maar Philadelphia het 'n probleem gehad. Want as Philadelphia ons nou reg was, dan sou die Here ons gekom het, want die Here wou kom in daai tyd. Maar hy kon nie kom nie, want daar was 'n probleem met Philadelphia gewees. Want broederliefde maak dit nie. Wat se liefde moet dit maak? Die liefde? Nee, ek sê nie dat Philadelphia nie 'n liefde vir God gehad nie. Philadelphia het 'n liefde vir God gehad, maar dit was net broederliefde. Met ander woorde, Christus sê vir Petrus, Petrus, het jy my lief? Petrus sê, ja, ek het jy lief as 'n broer. Ek voel jou. Nou vra Christus weer vir Petrus, Petrus, het jy my lief? Ons het gekyk aan, ek kan onthou, ons het gekyk aan, en dan op die einde van die dag, Christus vra vir Petrus, agape jy my? Petrus sê, ja Here, ek voel jou. En op die einde van die dag, die laaste keer wat Christus hom vra, as ek het nou reg het, ek kan nou verkeerd wees, vra Christus vir hom, Petrus, voel jy my? Daar's 'n probleem met daai liefde. Goddelike liefde is alles opofferende liefde, dis agape liefde, alles opofferend. Dis wat God opgeoffer het in sy seun. Alles opofferend. Dis die liefde wat ons moet hê, alles opofferende liefde. Daar's 'n probleem met broederliefde. Want as dit broederliefde was, met ander woorde, God wag vir daardie manifestasie van sy alles opofferende liefde deur ons vir 'n verlore gaande wêreld. Met ander woorde is, the last message of mercy to be given to the world is a revelation of his character of love. Dis 'n openbaring. Hoe openbaar ek God se liefde? Enige liefde. Christ Object Lessons 415 die 4de paragraaf. Hoekom het gevra het, as ons 'n kerkraad gehad het en die kerkraad sou moes besluit oor die evangelisasieplan vir die kerk vir die jaar. As ons 'n evangelisasieplan moet uitlê na wat ons nou geleer het, hoe gaan ons plan wees? Hoe doen ons dit? Dit is nie so maklik om hierdie openbaring uit te lê aan die wêreld nie. Slegs deur voorbeeld. As niks is met ander woorde, dis die leef van die boodskap wat die wêreld sal raak sien. Die leef van die boodskap, luister net mooi hierso. If Christ, luister mooi. If Christ is abiding in us, our hearts will be full of divine sympathy. The sealed fountains of earnest Christ-like love will be unsealed. Dis 'n uitvloei van wie ons in Christus is, wat die wêreld sal sien. Hoekom is julle anders? Hey? Ja. Dis 'n boodskap wat die wêreld sal sien, nie sal hoor nie. Vandag daar word te veel preke, met ander woorde, gepreek. En mense is moeg om, ek wil dit sien. Jy weet, dis soos die man wat gehardloop het, hy's laat vir die trein. Hy hardloop hierdie dogtertjie wat appels verkoop daar by die stasie
se tafeltjie onderste bo op sy pad met spoed om die trein te vang, want hy's laat. En toe dit gebeur, stop hy. En hy draai om. En hy stap terug. En hy gaan sit haar tafeltjie regop. En die trein is verby. En hy sit haar tafeltjie regop en hy tel haar appels op. En hy sit dit terug. En toe hy klaar is, toe vra die dogtertjie vir hom, oom, is jy Jesus? Hè? Ja. Is jy Jesus? Is dit nie wat die wêreld nodig het nie? Is daai dan nie die beter preek? Ons is maar net deur die ou sisteme beïnvloed. Dis reg. Want die skrif sê, Dis hoekom ek sê. die engel het dit vir hulle met 'n groot stem gesê. Nou klink dit vir ons moet dit preek. Nee. Ons moet dit verkondig, ons moet iets doen. Leef. Ja. Want ons gaan daai punt nooit bereik as ons nie maksimale benutting van die Gees in elke appointment kry. Ja. Maar nie net nie, ons moet die ander goed ook kry. Ons gaan daai punt bereik slegs as ons maksimale benutting van die Gees in jou appointment kan. Dis Reg. En my tyd saam met die Here. Met ander woorde, op die einde van die dag, dis my tyd saam met die Here. Wat se invloed? Wat laat ek toe? Laat ek toe dat die Gees van die Here my beïnvloed en my verander in sy beeld. Oom, is jy Jesus? Daar skokkende nuus wat mense gesê het, pas op wat jy doen of sê, want vir party mense is jy die naaste wat hy in sy lewe sal kom aan Jesus. Dit raak 'n groot verantwoordelikheid. Ek dink vir party mense is enige een van hoe ons optree seker die naaste wat ons sal kom aan Jesus. Hoe tree ons op? Jy weet, ek was geskok geweest toe ek sit en lees in die Gees van Profesie en Ellen White skryf, elke mens, dit sluit elke mens op die planeet, en elke mens op hierdie planeet is 'n kind van ons hemelse Vader. Jo. Dis iets om oor te dink. Ons dink in terme van miskien ons groep, ons dink in terme van ons familie, en ons dink in terme miskien van die dorp of die stad waar ons woon. Maar elke mens op die planeet, daar die man wat by die roubot staan in Bethel, is 'n kind van ons hemelse Vader. Daar die een wat daar in Indië vanmôre voor 'n klip aanbid. Ek weet nie, ek meen, is in Indië as jy straat afstap is daar duisende shrines in een straat. Want elke een het 'n ander god. Die een is 'n blom, die een is 'n klip, die een is 'n stukkie boomstam. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie. Duisende, daai shrines is die straat vol in Indië. As jy daar Mumbai se straat stap, dan dink jy by jouself is, goodness me, wat gaan nie aan? Maar dis hulle gode wat hulle daar uitgestal het. Maar elkeen van daai mense is 'n kind van ons hemelse Vader. Ver weggedwaal van die Vaderhuis. Hoe gaan hy terugkom? 'n revelation. Spiritualism is out of this league. And that's waar, that is ons broers en sisters. Waar ek bly na die hier 1 kilometer, hier is my plankvlees hier. Ja.
So, ik stem net saam dat aan hoe wel en wat God het hulle God hulle is my broers. Susters, dis interessant. As dit 2 jaar terug hierdie tyd, ek en Morris kampvergadering gehou saam met die mense in Kenia. Die kampterrein was 'n verlate skool gewees. Ons lesingsaal, ons lesinglokaal was 'n opgebreekte wetenskapklas gewees. Daar was niks daar nie. Hulle het gekom, ek stap een aand in die kamers in waar hulle slaap, die mans lê so sardientjies op die vloer en slaap. Ingeryg, so langs mekaar. Al die mans. In die volgende kamer lê al die vrouens. En ek het by myself gedink, my broers in Suid-Afrika, wie sou saam met ons dit kom beleef het? Ek het Morris te bed gekry, elkeen van ons te bed gekry, het vir ons gevra, die Universiteit van Egerton was net om die draai gewees, gevra, luister, daar's 'n gastehuis daar, so wil jy nie daar gaan bly nie. Sê nee. Wat moet hulle dink as ek daar gaan bly? Wel, Ellen het gekom, hy was geskok. Hy was geskok. Ons moet dink aan wat ons het. Ons moet dink aan ons broers in Afrika wat nie het nie. Baie. Ek het gesê, nee, ek kan nie. Ek kan nie daar gaan slaap. Wat gaan hierdie mense dink as ons daar gaan slaap? Agterna het hulle gekom en gesê, sê, wat man? Hy kom bly tussen ons. Toe ek loop, die dag wat ons ry, ag, ons pa. Ons bly. Ons hemelse Vader, ons sê vir dankie. Dankie Here dat ons by mekaar kan kom, vir 'n tyd soos die, saam kan studeer. Dankie vir u woord, waaruit ons kan leer. O Here, help ons. Help ons om u karakter van liefde vir 'n verlore gaande wêreld te kan wys. Help ons Here om die tyd te neem om u te leer ken. Die God wat u is, liefdevol, genadig, barmhartig, lankmoedig, wat sonde vergewe, maar nie ongestraf laat bly nie. Help ons om te verstaan wie u is. En help ons dan om daardie karakter van liefde na 'n verlore gaande wêreld te neem. Here, dis nie 'n preek wat ons preek nie, want ons moet die preek wees. Help ons. Ons wat so sukkel om te verstaan wie u is. Openbaar u groot liefde aan ons, sodat ons kan verstaan. Gaan met ons die res van hierdie dag. Hou u ons hand, is ons gebed in Jesus naam. Amen.